Okay, so julle weet mos my gras vir my is baie belangrik, my yard is baie belangrik. En ek het iemand wat my yard vir my maintain, namely me. But I've got this guy here, his name is Lucian. Lucian, vertel gou vir die mense, wat doen jy alles? So my besigheid behels van lawn maintenance en landscaping. Landscape, hy is Landscaping. Hy is landscaping Ja. En hoeveel jaar experience het jy? So ek doen dit nou al vir oor 'n jaar. Ek doen gewoonlik electrical, maar dis wat ek gedoen het van kleins af. So Maar doen jy electrical ook? Ek doen Soos electrical. car electrical of huis Hy is electrical? electrical, ja. As jy qualified? Ek is qualified, ja. Like soos 'n red seal. Nie red seal. Nog geen red seal nie, maar jy is qualified. Ek weet eintlik wat is red seal, ek weet net hy is. 'n Red seal is basically die belangrikste in die COC is om af te sign dat die persoon wat die red seal het, die goedes kan gedoen het. Okay, so okay. So guys, Lucian het uitgereik na my toe. Lucian het gesê, "Cedric, ek sal jou gras kos sny, wil jy nie net gou vir my advertise nie?" Right? Maar toe Lucian nou kom, toe sê ek myself, die gras, in fact Lucian het gesê, but die gras is nie regtig 'n need van enigiets nie. But I'm still going to advertise his business for you. Lucian, wat is jou foonnommer? So my phone number is 081 842 6527. Sê gou weer. 081 842 6527. Okay. So Lucian doen gras, landscaping. Wat anders doen sy? So ek doen gutter maintenance as well. Ek doen die cleaning van die gutters. Okay. En ek het iemand wat like vensters was of dame by die huis wat vensters was Okay. en die huis skoonmaak en sulke goedjies. Oh, dit doen hy ook. Mm. Okay, hoeveel sal dit vir my charge om my huis te doen? Het hang af hoe groot die huis My is en huis wat is eintlik baie. My het is mos maar Wendy house, man. Ah, ek maak dit so, guys. Okay, dis hoe ek dit sien. Ek gaan vir Lucian help om vir hom die video op my platform te sit. Wat julle kan doen as julle nie Lucian se services nodig het nie, share die video, like die video, share die video, comment amen. Dit is goed as wat die video help om te skiet. Ja. Lucian, sy moet vir my message en vir my sê, "Cedric, die week kom in." Ja. Sal As die weekie inkom nie, dan maak ons nog 'n video. Né? Maar ek wil vir jou help, né? Is daar enigiets anders wat jy doen? Nee, is op die oomblik is dit net dit. Die gras. Wys my jou equipment. Equipment is nou uit disassemble, so No problem, no problem. So sy doen lawn maintenance. Lawn maintenance, landscaping, sy doen electrical, Ja, electrical en dan doen ek mos nou die gutters ook. Sy doen die gutters en sy doen die fences. Okay, hier's alles. Okay, so sy het alles. Okay. Ja. En dan is hy die naam? Ja, Lutronica. Lutronica, sy's getroud? Ja, ek is getroud. Sy lyk so jong. Ja, getroud. Sy lyk so jong. Ek is 34. Sy lyk goed. Baie dankie, baie dankie. Ja, Ek 34. sal maar hou myself fit. Ek wens ek het so gelyk op 34. Op 34 toe lyk ek al vanilla, nee. Op 34 dus ek al vanilla. Nee, Ek het 'n swaar lewe agter die rug, my ek bro. kan nog 'n bietjie fit. Mense kan aanvat nog. Ah, ek kan hulle definitely aanvat. Maar nee, as sy moet hardloop tot daar, sê sy gryp my foon nou. En sy hardloop tot daar wat hy rooi ding lê. Klim in. Nee, dan het sy weggekom. Ek gaan nie agter jou hardloop. So guys, there you have it. Lawn maintenance, Landscaping. landscaping, electrical, home cleaning, window washing, gutter, Gutters. Ja. Gutters. Maintenance en Contact Lucian. It's the least you can do. Puta, laat my weet, né? Baie dankie. Okay.